In die nuus vanaand, Nosiviwe Mapisa-Nkakula gooi wal oor beweringe dat haar bedanking 'n verskuilde agenda het. Al hoe meer vernietiging ontvou na gister se erge aardbewing in Taiwan. En groot kommer oor die voortbestaan van die Afrika-pikkewei. Jy is ingeskakel by die nuus in Afrikaans. Goeienaand. Die Pretoria se Landdroshof het die voormalige parlementêre spreker, Nosiviwe Mapisa-Nkakula, borgtog van R50.000 toegestaan in 'n korrupsiesaak teen haar. Mapisa-Nkakula staan tereg op 12 aanklagte van korrupsie en 1 van geldwasery. 'n Kontrakteur van die Departement van Verdediging beweer dat Mapisa-Nkakula omkoopgeld ter waarde van miljoene rand geëis het tydens haar termyn as verdedigingsminister. Nog 'n verdagte in die saak gaan na verwagting binnekort aangekla word. Die aanklagte teen die voormalige spreker word geklassifiseer as skedule 5 oortredings. Sy het in haar borgtog aansoek die idee probeer verdryf dat haar poging om haar inhegtenisneming te voorkom aandui dat sy spesiale behandeling wil hê. There has been suggestion that by bringing an urgent application in the Pretoria High Court for disclosure of the full docket, I have abused court process and that I am attempting to evade justice. This is not true or correct. In haar beëdigde verklaring insinueer Mapisa-Nkakula deur na mediaberigte te verwys dat haar bybedoelinge betrokke is in haar saak. In NMN4, the Sunday World reported, the present ANC Chief Whip, Ms. Penny Majandina, has said that I had to be charged so that the ANC could effect the so-called step-aside rule, resulting in my being removed as Speaker of the National Assembly. A leaked message had alleged that Ms. Majandina was at the centre of the leakages and abuse of state power to humiliate and embarrass the Speaker, that is, me. Die staat het nie die borgtog aansoek teengestaan nie, maar wel gereageer op die voormalige spreker se bewering dat sy saak swak is en net berus op 'n enkele getuie. Case law is clear. When you apply for bail, it is an undesirable strategy to attack the strength of the state's case, particularly when you have not had disclosure of the evidence. On what basis can you say in law and in fact that the state's case is weak? Een van die voorwaardes van die borgtog is dat Mapisa-Nkakula haar paspoort oorhandig. Die saak sal na verwagting in Junie weer voor die hof dien. Die omvang van gister se aardbewing in Taiwan word by die minuut duideliker. Die getal beseders het reeds 1000 verbygesteek. Meer as 600 mense is gisterand gelaat deur die skudding van omvang 7,4 wat Hualien sowat 100 km suid van die hoofstad Taipei getref het. Kringtelevisiemateriaal wys hoe die aardbewing 'n hospitaal in die hoofstad skud. Verpleegpersoneel van 'n kraameenheid hou die pasgeborenes se wiegies met hulle lywe bestendig. 'n Aantal geboue word gesloop in Hualien nadat dit as onveilig verklaar is. Inwoners van 'n erg beskadigde 10-verdieping woonstelgebou is 10 minute gegee om hulle besittings uit die woonstelle te haal. Hulle moes helms dra en is vergesel deur beamptes. Gruis en rotse word gebruik om die gebou staande te hou. Volgens berigte is 'n onderwyser dood toe sy teruggekeer het na die gebou om haar kat te probeer red. 3 van die 10 oorledenes was stappers wat dood is in rotsstortings. Die meeste mense wat in tonnels en naby 'n nasionale park vasgekeer was, is per helikopter gered. 34 mense word egter nog vermis. Ons het nie besef dis 'n aardbewing nie. Ons selfoon het ons gewaarsku, maar teen die tyd wat dit ons bereik het, was dit te laat. Alles het begin intuimel. Dit het gevoel of ons lewend begrawe word. Ons kon niks in die tonnel sien nie, asof dit mistig was. Van die vasgekeerde mense is gaste van 'n afgeleë hotel in die bergagtige streek waarheen die enigste toegangspad beskadig is. Owerhede het kos per valskerm in afgesonderde gebiede afgelewer. Ooggetuies sê die skudding het langer geduur as selfs die 1999 een waarin 2400 mense omgekom het. Ons het nie gedink dit is ernstig toe dit begin skud nie, maar toe dit langer en langer aanhou, het ons geweet iets is fout. Teen die tyd kon ons die skoolkinders hoor skree. Dit het omtrent 'n minuut geduur en die kinders was doodbang. Selfs na die skudding was al die kinders in trane.
Hommeltuigbeeldmateriaal toon 'n aantal mynwerkers wat ook steeds vasgekeer is. Die beplande sluiting van die Suid-Afrikaanse poskantoor sal uitgevoer word sonder dat dit sy diensleweringsverpligting in gedrang bring. So het die minister van Kommunikasie en Digitale Tegnologie, Mondli Gugubele, tydens 'n media-konferensie gesê. Gugubele sê die poskantoor is op koers om van algehele ineenstorting gered te word. Die minister het gepraat terwyl SAPO se sakereddingspraktisyns afleggingsbriewe aan 4700 van sy meer as 11000 werkers gestuur het. Die minister het beloof dat die poskantoor ondanks sy uitdagings steeds dienste soos die pos van briewe, koerierpakkette en lisensiehernuwing sal lewer. Die regering het ook sy teleurstelling verwoord dat die nuwe parlement eers na die algemene verkiesing die SAIK-wet sal goedkeur. The broadcasting landscape has significantly changed over the past couple of years, and we needed to reposition the SABC to be able to play in that media and broadcasting space through the bill. Intussen sê die SAIK-bestuur dat hy in gesprek is met die kommunikasiewerkersvakbond, die CWU, oor 'n voortsleepende salarisdispuut. Die CWU het die uitsaaier se besluit verwerp om nie die ooreengekome 6% verhoging vir die afgelope geldjaar terug te dateer nie. Die vakbond dreig met 'n staking. What we have asked is to be given a chance so that we are able to implement the innovative solutions that we've come up with, that we'll be giving some time to actually put those into play, and then meet in September of 2024 to review our financial position, and therefore we are able then to say to the unions, this is how much money we've got, and therefore we can backdate to the 1st of April. Volgens Gungubele is die SAIK in 'n staat van insolventie, maar die bestuur werk aan 'n omkeerplan. Die verkiesingskommissie het diegene wat aan die 29 Mei verkiesing deelneem, gewaarsku om hulle aan die verkiesingsgedragskode te onderwerp of die gevolge te dra. Meer as 50 politieke partye en onafhanklike kandidaate het in openbaar onderneem om hulself te verbind om op bewyse op te tree wat bevorderlik is vir vry en regverdige verkiesings. Tydens 'n seremonie by die Gallagher Konvensiesentrum het politieke partye en onafhanklike kandidaate hulle daartoe verbind om politieke verdraagsaamheid voor die algemene en provinsiale verkiesing te bevorder deur die ondertekening van die verkiesingsgedragskode. Accordingly, it is important that those who violate the code are held accountable and that justice is achieved for millions of voters. The Electoral Court has jurisdiction on these matters and will be adjudicating electoral disputes and complaints related to the infringements of the Code of Conduct. Violations to the code can result in legal consequences, including fines or imprisonment. Politieke partye het beklemtoon hoe belangrik die belofte is. We call on all South Africans, including all ANC members, leaders and supporters, to abide by the code and to demonstrate maximum tolerance and respect. Our commitment is to protect South Africa from those who would exploit the end of one-party rule to foster anarchy. We hereby commit to the pledge. We will ensure maximum discipline from our ranks and take swift action against any of our fighters who undermines the code of conduct. The IFP has championed free and fair elections as a foundation of democracy. We enter the 2024 elections in the same spirit of service to this great nation. There are too many administrative problems and mistakes. And one I want to mention is that I was informed just now that one of the independent candidates' name did not appear on the list of candidates and parties when objections could have been lodged by political parties. 'n Trekking is ook gehou om te bepaal wie eerste op die stembrief gaan wees. Die Alliance of Citizens Change sal hierdie posisie beklee.
Die Solplaatjie munisipaliteit in Kimberley in die Noord-Kaap sê voorsorg is getref vir die beplande 5-daagse wateronderbreking wat vanaand begin en tot maandag gaan duur. Volgens die munisipaliteit sal herstelwerk aan 4 lekplekke gedoen word. Die burgemeester, Kagiso Sonjoni, sê dit sal help om nagtelike onderbrekings te beëindig. Sonjoni sê die onderbreking is noodsaaklik weens die tyd wat benodig word om die stelsel te dreineer nadat die pompe afgeskakel is. Repairs are to be effected on 4 major leaks on the bulk pipeline from Riverton to Kimberley that have been the source of excessive water losses and threatening to collapse our water supply. It will require us 8 hours to fix the leak. However, the draining of the pipeline will take longer. Ondernemings wat water verkoop, beleef 'n bloeitydperk. Die goeie ding van die water wat nou afkom gaan is dat ons klomp geld kan maak. So ons sal profit maak van seker die mense koop nou baie hulle bulk op, want dan kom ons nou nie water hê. Die enigste probleem is soos 'n nuwe water business enig. Gaan my dink vandag leeg, maar nou het ons al plekke gevra ons at least help. Die Noord-Kaapse Kamer van Koophandel en Nywerheid het sy lede versoek om die nodige voorsorgmaatreëls te tref vir die 5 waterlose dae. Baie van die besighede wat baie water en goeders gebruik, maak dit moeilik. Die badkamers, as daar nie water is nie, dan gaan baie van die mense huis toe, dan moet besigheid toemaak. Maar ek dink so 'n plaatjie was regtig baie goed vir ons hierdie keer, sover tot nou, en ons het baie goeie inligting al deurgestuur, so mense het dit bymekaar gekry. So hopelik is al die water daar. Volgens die munisipaliteit gaan 28 watertanks op toeganklike punte geplaas word. Spesiale reëlings word ook vir hospitale, huise vir bejaardes en ander noodsaaklike instellings getref. Welkom terug by ons bulletin. Inwoners van Makassar buite Kaapstad is ongelukkig oor die moontlikheid dat duisende onwettige spoorwegbewoners wat Kaapstad se sentrale lyn beset het, in hul reeds sukkelende gemeenskap hervestig kan word. Dit volg te midde van voortdurende pogings om die lyn te heropen wat in 2019 weens vandalisme gesluit is. Die lyn is die afgelope paar jaar beset deur mense wat informele strukture opgerig het. Inwoners van wijk 109 in Makassar sê dit is die privaat grond wat geoormerk is vir die moontlike hervestiging van sowat 2000 huishoudings. Hulle beweer dat die gemeenskap wat reeds met dienslewering soos elektrisiteitsvoorsiening, onvoldoende plek in skole en polisieering worstel gaan lam lê. Ons het baie kwessies in Makassar, ons ambulanse, ons daghospitaal, ons skole oorvol, ons SABC onderbeman. Ons het baie service delivery issues hier in Makassar. So dis 'n klomp goed in die crime hier so, en dis klomp goed in die mense gaan toilette wil hê, hulle gaan water wil hê, hulle gaan krag wil hê, hulle gaan werksgeleenthede wil hê, want hier is nou 'n behuisingsprojek ook. En daar werk soveel mense van Makassar daar, so hulle gaan ek nou nog wel werk daar so. Die plaaslike wijkraadslid sê gemeenskapslede het verlede week by sy kantoor betoog en antwoorde geëis. Op die 25ste Maart was daar 2 groot proteste in ons wijk. Residents het na my kantoor toe gekom en vir my gevra, wat is die storie nou? Hulle hoor nou weer eens dat Prasa graag land wil koop in Makassar om 2000 huishoudings hiernatoe te skuif. Nadat Prasa en HDA in 2022 die residents van wijk 109 verseker het dat daar nie nou definitiwiteit is in terme van land purchase in ons wijk nie. Residents voel dat Prasa teruggegaan het teen hulle woord, want hulle die mense beloof as hulle ooit na enige land moet kyk binne Makassar of enige ander plek in wijk 109, dan sal hulle eers met die residents kom praat. Pogings om die sentrale spoorlyn te herstel wat die middestad met Khayelitsha verbind via onder meer Langa, Pontheuwel en Philippi duur voort. Vanessa Puna, SABC Nuus, Kaapstad.
2 konstruksieprojekte vind gelyktydig plaas op die terrein van die sogenaamde Square Kilometre Array of SKA by Knaven in die Noord-Kaap. Die bekroonde meerkat, die voorloper van die SKA, kry meer skottels by, terwyl die eerste van die SKA se middelskottels geïnstalleer word. Die meerkat het reeds baanbrekersbeelde gelewer. Die SKA gaan na raming 40 miljard rand kos om te bou, terwyl die 14 skottelverlenging op die meerkat 900 miljoen rand sal kos en in samewerking met die regerings van Duitsland en Italië befonds word. Dis alreeds die kragtigste radioteleskoop ter wêreld en die meerkat het reeds baanbrekende beelde van sterre en sterrestelsels in die diep ruimte gelewer wat wetenskaplikes se monde laat water. Nou sal die 64 skottels selfs kragtiger en sensitiewer word. Meerkat is ongeëwenaar op die oomblik. Wat dit gaan bysit is, soos ek sê, die akkuraatheid, die resolution, soos dit hulle noem. Die meerkat uitbreiding gaan beide die sensitiwiteit van meerkat verhoog, maar ook die omvang. So hulle die langer basislyne, meer akkuraatheid, en dit gaan baie van die wetenskap navorsings ondersteun, wat ons nog tot dusver nie kon gedoen het. Konstruksie van die SKA-MIT, wat met satelliete in Australië uiteindelik die Square Kilometre Array sal word, is besig om vorm aan te neem. Oor die volgende 5 jaar sal 133 radioteleskope by die bestaande 64 radioteleskope gevoeg word om die SKA te vorm. Botswana sal ook gasheer wees vir 'n satelliet en daar word gehoop dat dit tot groei in die land se sterrekunde sektor gaan lei. The project will really develop skills in Botswana. It means that we can now move from what we call a resource-based economy to a knowledge-based economy where we have young people who are trained in highly skilled jobs who will then contribute meaningfully to the economy. Die SKA sal vir die volgende halfuur die ruimte deursoek vir antwoorde. Hulle gaan kyk na gravitasiekolke, melkwee en oorblyfsels van die oerkanaal. En daar word verwag om antwoorde te gee op 'n aantal groot wetenskaplike vrae, insluitend of ons alleen is in die heelal. Ulrich Hendricks, SABC Nuus, Knaven. Omgewingskenners het groot kommer uitgespreek oor die voortbestaan van die Afrika pikkewyn. Daar is jaarlikse afname van 8% in die totale bevolking en daar word geraam dat die spesies binne 6 jaar funksioneel uitgesterf sal wees in die natuur. Die Tafelberg Nasionale Park bestuur een van die 2 landsgebaseerde kolonies in Suid-Afrika. Navorsing is onderweg om die kolonie by Boulderstrand beter te kan beskerm. Die Boulderstrand Afrika pikkewynkolonie is gesond. Daar is 1000 broeipare en nagenoeg 3000 individuele voëls. Maar die vinnig dalende syfers van die spesies in die land is 'n bron van groot kommer. Die Tafelberg Nasionale Park, wat onder Sanparke val, werk nou saam met die stad Kaapstad se Marine Eenheid en Sankoop om die voëls te monitor en veral kuikens en eiers te red nadat dit agtergelaat is. Groot uitdaging staar die spesies in die gesig. Oor die algemeen is die vermindering van hulle kos wat hulle natuurlik daar buite kan kry en daar's 'n groot kompetisie tussen mens en die dier natuurlik en hoe meer mense dan vir hulle vis uithaal, hoe minder is dan natuurlik vir die pikkewyne. Maar daar's ook natuurlik baie roofdiere daar buite wat 'n probleem is vir hierdie kolonie en vir pikkewyne oor die algemeen. Maar let wel, die is 'n terrestriële kolonie en ons het ook terrestriële roofdiere wat 'n probleem is vir hierdie pikkewyne. Wetenskaplikes van Sanparke se Kaapse Navorsingsentrum doen reeds van 2020 navorsing oor die voëls se broeipatrone. Daar is ook broeineste gebou van keramiek en veselglas om beskerming te bied teen roofdiere. The sad reality is that the population is still declining. They're about to be listed as critically endangered, and the question is whether we're, able to do enough if there are no fish. So we're doing absolutely everything we can. We've got fantastic research. We're monitoring how much food they're getting. We're monitoring how their nesting is going. We're rescuing chicks and eggs. But the question is really around their food resource. Sanparke hoop dat die nesprojek die pikkewyne die beste kans op oorlewing by Boulderstrand sal gee.
Mariska Botha, SABC Nuus, Kaapstad. Die werkloosheidsversekeringsfonds se arbeidsaktiveringsprogram van 23,8 miljard is nie 'n kitsoplossing vir werkloosheid nie. So sê die minister van Indiensneming en Arbeid, Thulas Nesi. Nesi het aangekondig dat die program Saterdag by Nasrek suid van Johannesburg amptelik van stapel gestuur gaan word. Dit gaan daarna landwyd uitgebrei word. Die program het soortgelyke oormerke as die omstrede 5 miljard rand se kontrak wat die omstrede sakeman Mthunzi Mdwaba se maatskappy Tuja met die werkloosheidsversekeringsfonds gesluit het. Nessie betwis nou die wettigheid van die kontrak in die hof, maar hy is hoopvol oor die arbeidsaktiveringsprogram. There are a viable force multiplier that can be used together with other initiatives and interventions as part of the response to mitigate unemployment. Therefore, after much consultation and contemplation, we have decided to invest substantially in partnership with the private sector to create thousands of employment opportunities. Die minister het verder uitgewy. Opportunities will run between 12 to 36 months. The money invested in the plan will be recouped by the UIF through contributions and revenue generated from investment, as has been substantial or as has been the sustainability model of the fund. Nessie het Gautengers aangemoedig om op te ruk na Nasrek, waar meer as 500,000 werksgeleenthede aangekondig gaan word. Nou vir 'n kort oorsig van die dag se markaanwysers. En daarmee groet die span vir eers. Baie dankie vir die saamkyk. Totsiens, mooi aan verder. Goeienaand, hartlik welkom by die weer. Kom ons kyk nou na ons weervooruitsigte vir vandag en môre. Vir vandag sien ons 'n 30 tot 60% kans vir reën wat verwag word in grootste gedeeltes van die land. Vir môre is daar 'n 60% kans vir reën. Dit strek vanaf die noordelike dele van die land tot en met die Weskus. Vir vandag is daar 'n geel vlak 2 waarskuwing uitgereik vir swaar reën wat verwag word in grootste gedeeltes van die Vrystaat. Vir môre is daar ook 'n waarskuwing uitgereik vir sterk wind wat verwag word in die Wes-Kaap. Kom ons kyk nou na ons minimum en maksimum temperature. Ons begin in Gauteng, verspreide buie en donderbuie, Pretoria 17:25 en Johannesburg en Vereniging albei 14:24. In Limpopo baie nat in die provinsie, Polokwane 16:28, Phalaborwa dan 'n maksimum van 33. In Mpumalanga verspreide buie en donderbuie, Skukuza bereik 'n maksimum van 33, Sekunda 14:22 en Middelburg 12:24. KwaZulu-Natal, Ulundi 16:30, Pietermaritzburg 15:23 en Kokstad het dan 'n minimum van 7 en 'n maksimum van 22. In die Oos-Kaap, Graaff-Reinet 10:19, Mthatha 13:21 en dan Makanda het dan 'n maksimum van 16. In die Wes-Kaap koel, sonnig, reën word verwag in gedeeltes van die provinsie, Klein Willem 15:29, Beaufort Wes 15:18 en dan sien ons Kaapstad 13:19. In die Noord-Kaap, Appington 20:31, Kalvinie 11:25 en dan Carnarvon het dan 'n minimum van 17 en 'n maksimum van 28. Enkele buie en donderbuie in die Vrystaat, Botawil 16:27, Welkom 15:26 en dan Sasolburg en Frankfurt albei 'n maksimum van 25. Ten slotte Noordwes, verspreide buie en donderbuie. Ons sien Tosca het 'n maksimum van 32 en dan Vryburg 'n minimum van 15 en 'n maksimum van 30. Dit is dan al van my en die weerdiens. 'n rustige aand verder.